Mense vra dikwels vir my, hoekom resenseer ek selde thrillers? Wel, omdat dit mense dikwels ontstel en omkrap. Maar tog is daar navraag oor The Monkey, wat onlangs aangewys is as die ergste bangmaakfliek van die jaar. Dit kan skok en word net aanbeveel vir thriller-verslaafdes. The Monkey het tot dusver geen swak resensies in die buiteland ontvang nie. Resensente is gek oor hierdie swart maar bloedige komedie wat beslis nie vir sensitiewe kykers aanbeveel word nie. Onthou, 'n swart komedie beteken jy lag vir dinge wat nie eintlik snaaks is nie. The Monkey, en dit is regtig skrikwekkend. Oppas daarvoor. Dis op 'n Stephen King kortverhaal gebaseer en gaan oor 'n speelgoed aapie met 'n trom. Sodra hy die trom slaan, bars die duiwel los en volg 'n slagveld. Dit is gruwelik, dog snaaks, slegs vir geharde fliekgangers. Maar dit is 'n nuwe rigting vir thrillers. Het jy genoeg moed? The Monkey, slegs in teaters vir bo 18s. Meghan Markle het die oorspronklike Suits bekend en gewild gemaak. Nou verskuif Suits van New York na Los Angeles in 'n papgedaante met nuwe plastiese karakters. Jy ruik sommer die Amerikaansheid aan Suits LA. Dis onverkwiklik, resepmatig, voorspelbaar en verglans. Kykers het die aandag van 'n vlooi nodig om op Suits LA se eerste episode te konsentreer. Dit is ontwerp as televisie waar jy tussen tonele kan koffie maak of badkamer toe kan gaan. Ted Black, die held met die gegelde hare, lei 'n nuwe groep prokureurs om kriminele sake te hanteer. Maar hulle gaan met 'n ander maatskappy saamsmelt. Wie gaan oorleef? Ek het nooit gedink ek gaan hierdie woorde sê nie, maar 'n mens mis vir Meghan Markle van die oorspronklike Suits. Hierdie weergawe is 'n robotnabootsing daarvan, waarin al die mooi meisies dieselfde lyk en die prokureurs desperaat na persoonlikheid soek. Dit is so glad soos 'n sportmotor en gaan op twee wiele om die draai sonder opwinding. Suits LA is op M-Net en Showmax, een episode per week. Jy kan hierdie resensies op Ontbytsake se webtuiste lees. Volgende week praat ek oor die rare Mickey 17 en dan probeer 'n oulike oumaatjie, Kathy Bates, om moeilike sake op te los in 'n nuwe weergawe van Matlock. Ek groet tot dan.